Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Ek moet sê, hierdie ding, het maak my baie kwaad, want ek sit met my regspan, ek sê, hierdie persoon, kry hom uit die stelsel uit. Daar is nie 'n wetlike meganisme om hulle uit die stelsel te kry, want hulle is nog nie skuldig bevind nie. Ons het daai kontrak geëindig. Daai maatskappy het vir ons hof toe gevat. Die hofsaak sê, en dit skryf hierso, the provisions of the Prevention of Combating Corruption Act indicate that the termination of a contract can indeed take place, but only after conviction. Daar is hy nou, goeiemôre, dit is donderdag die 8ste Junie, knap na 6, jy kyk na Stroomop of luister, as jy nie een van die kykers is nie, dit is Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantnuus en ander aanlyn nuus. Baie welkom vir elkeen van julle wat elke oggend kyk, en dan is daar elke oggend ook nuwe kykers wat bykom. Julle is ewe welkom. Baie dankie dat julle tyd maak om na Stroomop te kyk, want dit sou andersins nie 'n program werd gewees het as julle dit nie gedoen het nie. So hierdie program bestaan uit julle uit, selfs die ou klaars wat my soms ietsie grimmig maak, kan 'n ou eintlik ook nie maar sonder nie, nê. Jy moet hulle maar hê, en anders het jy nie 'n nuuskanaal nie. As niemand kyk en niemand kla nie, dan beteken dit jy beteken nie veel nie. Maar nietemin, ons is hier 'n lekker oggend. Ek sien party ouens sê daar by hulle is dit papnat en koud, en leeukoud by party van hulle. So hier in die Laagveld moet ek vir julle sê, het ons regtig nog gelukkig baie matige weer. En iets wat my nogal baie lief maak vir die Laagveld. Behalwe as die somer nou kom, maar selfs dit kan 'n ou hanteer as jy die regte triks trek. Man, het ek toe nou gisteraand vir my 'n lekker dikke steak gebraai, goeie gefrieke nigtig. En ek gaan dit vir julle wys ook. Net om julle jealous te maak. Ek het toe nou gister besluit, weet jy, ek het so lanklaas 'n dikke steak gehad, dat ek toe nou maar vir my een gaan nader hark het, hier by my goeie vriende, net hier om die hoek, El Madrey. Ek is 'n baie gesonde slaghuis, want ek kan sommer so intoe stap, en terugstap met my dikke steak. Maar die lekker daarvan is, net langsaan is die apteek, net om die gesondheidswaarde van hierdie slaghuis van my, El Madrey, verder te onderstreep, is die apteek. En daar koop ek toe nou vir my sommer 'n ou botteltjie Tommy Ballas ook. Ek noem dit sommer Tommy Ballas, maar is eintlik Tommy Ballards. Ek gaan nou vir julle wys, vir die van julle wat nie weet nie, daar gaan hy nou kom. So Tommy Ballard is 'n Ierse whisky, en ek koop dit soms in die plek van, kyk, ek is mos 'n
Hulle sê mos altyd, jy's 'n Paul Pelay man met 'n whisky smaak. Nou ja, die whisky waarvan ek hou is te duur vir my. Jameson kom net nie altyd daarby uit die man. Voor jy sien, is jy brandarm. So, ek gebruik Tommy Ballard, is ook 'n Ierse whisky. Amper dieselfde styl as Jameson, maar Jameson gaan seker vir my bitter kwaad wees, oor ek nou so vir hulle afbreek hierson. Maar nietemin, ek gaan koop toe vir my daai lekker gesonde steak daar by ons plaaslike slaghuis, El Madre. Kyk net hoe pragtig lê hy daar. Maar ek kon toe nou nie die versoeking weerstaan nie, man. Hulle het so 'n grove wors daar. En ek koop die toe ook, maar teen die tyd dat ons toe nou foto's neem, toe is die wors nou al klaar. Maar hulle het sulke lieflike pork belly sausaties gehad, wat ek toe nou ook besluit het om aan te koop. Maar nou, wag ek man, 'n ou bel my gister, Martin. Hy sê nee man, hy het 'n sous, hy noem dit plankie steak sous. Hy wil bietjie hier, ek moet dit proe. Nou het hy vir my blykbaar 'n pakkie gestuur van die plankie steak sous, maar dit was toe nou nie, ek bedoel, hy het nou gister gebel, so dit was toe nou nie betyds vir gisteraand nie. Hy stuur nou die plankie steak sous, hy sê dit is die lekkerste sous wat jy kan kry. Ek sal nou nog nie weet nie, want ek moet dit toets. So, ek wag nou op die plankie steak sous met 'n groot afwagting, om te kyk of die man dan nou die waarheid praat. Al wat sleg is dat ek se nou maar weer moet braai, as daai sous hier aankom. Net om vir julle te kan beduie of daai plankie steak sous werk. So, daar's 'n moontlikheid dat ons vanaand weer gaan braai. Net om die plankie steak sous toets. Ek sien dis 'n man wat sê my whisky laat veel te wense oor. Man, maat. Daar's 'n sê ding wat ek eers by iemand geleer het in die lewe. As jou mening vir my saak gemaak het, dan was ek nou ontstel. Nee, ek terg jou sommer, ons verskil ons maar so oor wat 'n ou drink en wat 'n ou nie drink nie. Ek kan jou beloof, dit kon meer veel te wense oorgelaat het. Nou ja, ons kan nie altyd Jameson koop nie, dan koop jy nou maar Tommy Ballard. So ek wag vir plankie steak. Okay, en vir die van julle wat nou bekommerd is, want ek kan onmiddellik, ek kan dit sommer aanvoel man. Ek was daarom nie die enigste een wat in daai vleis geëet het nie. Ons is so 'n hele paar mense wat lekker saam geëet het. My goeie vriend Sakkie van Rooyen en Chris Lombard. En daar's nog heel wat vir die week oor, man. Dis mos die lekkerste van 'n steak, is daai koue slices wat jy die volgende oggend kan doen. Nietemin, dis tyd vir ons om te gaan kyk wat gaan in die landbounuus aan. Lekker klaar twak gepraat. Kom ons gaan landbounuus toe en gaan kyk wat gebeur daar op die landboufront. Ons is nog steeds by daai waterlisensies wat 'n groot ontsteltenis veroorsaak en landbouleiers hoop die departement van water en sanitasie kom tot sy sinne oor konsepregulasies wat rasteikens vir die toekenning van waterlisensies stel, anders kan dit in die hof draai. Dis Landbou Weekblad wat so berig. Die departement van water en sanitasie se voorneme om tot 75% aandeelhouding vir die toekenning van 'n watergebruikslisensie te vereis, kan op onteiening neerkom. Dis Jan Sarabi wat so sê, hy is die hoof van regs- en beleidsake by Agri SA. Hy sê water behoort aan almal, maar die vermoë om water te gebruik is ook 'n vorm van eiendom.
Indien die departement boere deur die weiering van lisensies op grond van ras van daardie reg ontneem, is dit 'n vorm van onteiening, want dit maak dit vir die boere onmoontlik om daardie eiendom te gebruik. 'n belangrike punt wat hy maak, en ek sien Lisa Rabie maak ook 'n baie, of is dit Lisa van der Walt, maak ook 'n lekker belangrike punt hier. Sy sê, jy is 'n boebaas braaier, sakkie. Weet jy wat doen dit aan 'n man se ego, om 'n boebaas braaier genoem te word? Man, dis so goed, jy trek sy klere daar op die plek uit. Dankie Lise, sy sê sy eet ook haar vleis medium rare, en dit is hoe mense dit inderdaad moet eet. Ek kan mos nie so 'n droë stuk steak eet nie, man, amper asof hy 'n skoensool is. Jy kou en jy kou, dit kan nou maar hoeke sagte steak wees, maar dis asof jy tot in der ewigheid kou, man. En niks kom ergens, jy proe niks nie. So, Lise, baie dankie vir daai compliment. Clive Streek sê, ek moet vir my Wagyu steak kry. Man, Clive, dis vreeslike diervleis daai, in die eerste plek. In die tweede plek, ek weet nie of dit vir my so wonderlik is, ek het dit al geproe. So, ek weet nie, nee man, 'n gewone ou vleisie met 'n vetjie aan, doen vir my dieselfde ding. Maar ek voel vir my, na gisteraand, of 'n ou nou alweer 50 kilometer agter geraak het, ou moet maar stadig met die goed, ja nee. Maar hulle sê ook, hoe kan jy 'n maarbraaier of 'n maarchef vertrou? Daar kan ons nou geen vorm van vertroue wees, wanneer jy so rietskraal chef, of 'n rietskraal braaier is, wat almal oortuig jy weet en verstaan, hoe om 'n stuk vleis op die vuur te gooi nie. Lag ek lekker vir my eie ou grappietjie, man. Ja, daar moet 'n siekte wees wat 'n mens dit noem. Ons is nou terug met landbou nuus, met ander nuus, en dan gesels ons verder oor die nuus. Hou vas. Ons kom nou terug. Ek moet die knoppie druk, nee. Is ek hoorbaar, ek dink so, ja. Henk Swanevelder sê 9,9 uit 10 vir die klank. Nou ja, ek moet 'n geheim uitlaat. Ek het die kenner so klein bietjie geïgnoreer. Want jy sien, ek begin ook al so klein bietjie leer oor hierdie klank ding, wat alles beteken. So nou eksperimenteer ek ook. Henk, as jy weet wat ek gedoen het, dink ek jy sal my onthoof. Maar as jy sê dit werk, nee, dan los ek het net so. Ek dink 9,9 werk goed. Ja,
loop ek gister 'n vrou in die slaghuis raak, hulle is Nuuspod kykers. Sy sê vir my, yes man, maar ek kan soms so kwaad vir jou raak, as jy so gaan lag. Sê, ja maar, sy verstaan nie altyd waaroor lag ek nie. Dit is waar, niemand het nog ooit nie. Maar, ja man, daar is goed wat snaaks is in die lewe, kom ons lag maar daaroor. Die polisie in die Vrystaat het 19 mense vasgetrek vir misdade op plase. Het is nou gedurende Mei, met voorvalle van geweld op 6 plase en Kleinhoewes. 'n Leidense verklaring het die polisie meer inligting oor die betrokke voorvalle en die arrestasies weergegee. Lance Arthur de Silva is donderdag 4 Mei omstreeks 14:30 met 'n skietwond op sy plaas Windpoort in die distrik Roeville gevind. Hy Roeville area is ook 'n area wat deesdae al hoe besig geraak as 'n mens kyk wat gebeur in terme van misdaad in daai omgewing. Ook daar in Senekal. So ek dink dis goeie nuus vir boere, is die inhegtenisneming van mense wat misdaad pleeg op plase, maar mens sal baie meer moet doen, want die ding neem net toe, en jy weet nie meer wat kant toe, om te gaan nie. En dan 'n laaste klein stukkie landbou nuus, kleinhandel onderneem, om net Suid-Afrikaanse hoendervleis te verkoop. Sekere kleinhandelaars het hulle daartoe verbind om slegs Suid-Afrikaanse hoendervleis te verkoop, solank daar genoeg voorraad in die land is. Isak Breitenbach, hoofbestuurder van die Braai Hoender Organisasie van die Suid-Afrikaanse Pluimvee Vereniging, dis dan 'n titel vir jou daai, hoor. Hy sê, hy wat Isak Breitenbach is, wat die hoofbestuurder van die Braai Hoender Organisasie van die Suid-Afrikaanse Pluimvee Vereniging is, hy sê, sommige klein handelaars het met die plaaslike bedryf ooreengekom dat hulle slegs hoendervleis van oorsee sal aankoop indien daar 'n tekort aan 'n sekere produk in Suid-Afrika is. Heinrich Verwee sê hartlike goeiemôre vanaf 'n nat en koue Kalvinia. En Clive Streek laat weet vir ons môre is die Griekwas en die Pumas. Ja, nou die Pumas het net een kans nog om deur te gaan, en dis hierdie kans. Maar ons dink ons het bespiegel daaroor in ons teedrink sessie maandag. En ons dink die Pumas sal dit maak. Hulle moet net die geleentheid kry om minstens die Currie-beker te kan verdedig, man. In ander nuus, Karen Moon, die joernalis van News24, het nie sy nie haar regspan en die hof het vir Jacob Zuma so 'n bietjie van 'n opstopper gegee. Ons het dit gister in die nuus gehad, maar ek wil gou so 'n stukkie daaroor gesels. Ek dink dit gaan vir my oor meer as net 'n oorwinning vir persvryheid. Ek weet baie mense maak altyd 'n groot ding van persvryheid, en partykeer dink ek kan ons dit so bietjie, is dit bietjie overrated, maar dit nou daar gelaat. Die feit is, sy word toegelaat om haar werk te doen, en dis 'n baie duidelike bevel van die hof af. Maar meer as dit, is die hof het ook baie duidelik gesê, dat hierdie 'n vermorsing van die hof se tyd is. En dat hierdie taktiek van Jacob Zuma, en daardie makmoego advokaat van hom, Dali Mpofu, dat hy, dat hulle mors die hof se tyd. Dit is iets wat al lankal 'n frustrasie is by my. Is hoe kan 'n regsadviseur 'n kliënt op die manier adviseer, om doelbewus die regstelsel lam te lê met onsinnighede.
So dit gaan vir my ook daaroor. Dis 'n baie belangrike punt om te maak. Netwerk 24 berig ook daaroor. Zuma intimideer tuister joernalis met vervolging. Dis daai element wat vir my belangriker is, want dis nie net Karen Mon wat hierby betrokke is nie. Dit gaan ook oor Billy Downer, die aanklaer. So daar's 'n klomp elemente wat hierin uitspeel. Ek gaan so 'n stukkie van ek het met Karen gepraat gister. Sy mag nie met my praat nie. Die opdrag van haar baas af by Nuus24. Pieter de Tooy wou nie met my praat nie. Hy sê hy het nie tyd om 'n onderhoud te doen nie. Hulle het toe vir my 'n skakel gegee na 'n gesprek wat hulle gister gehad het. Nuus24 se eie mense het die onderhoud met Pieter en Karen gedoen. Ek gaan so 'n klein stukkie daarvan speel. Net so dat jy hoor waar het hierdie gesprek heen gegaan. Hier kom hy. The day that we appeared in court, thank you for looking after Karen and thank you for taking the stance that you have. Right. Peter, before we actually unpack the contents of the ruling, I'm sure you also echo the same sentiment as Adrian that this is a major victory win for media press in South Africa. Undoubtedly. I think the strength of the judgment lies in the unequivocal statement that it makes in support of media freedom, but also in support of Billy Downer's position as state prosecutor, as the government's the state's lead prosecutor in the corruption trial. So that's so important. And Karen referred to the media being under pressure in this country, and this reaffirms the place of the media. And I think the judges were quite clear in what the role of journalists are, in acting in the public interest, but more so the right of the public to receive information. And the judgment speaks directly to that. The public has a right to know. And the judgment also says that it isn't only Karen's right to report as a journalist on matters of public interest. Correct. It's her duty to do so. So, this reaffirms our job as journalists who act in the public interest, as journalists whose point of departure is the Constitution and the press code. And it gives us a line of march as journalists as to what we should do. The judgment says that journalists, media freedom is a pillar of democracy. It's one of the guarantors of everyone's freedom. So I'm extremely happy. I sat in that court next to Karen in a sweltering courtroom in Pietermaritzburg, where I was sweating on the top of my knees, which is normally an indication of suffering from my side. But sometimes doubt creeps into your mind. You think, what if the judgment goes the other way? What will the implications be for us as journalists and for the public at large? So I'm very happy. I'm elated at this, and I'm elated on behalf of all journalists who really trudge through the mud every single day, the metaphorical mud, to try and get to the truth and to try and explain to South Africans what's really happening in this country. And I hope now that we'll get to see the former president in the dock in August and finally start to answer for the corruption charges against him. Right. Karen, Peter is basically reflecting on the tumultuous and stressful journey that this has been for you. How has the support been specifically from the public? Well, it's so amazing because, you get a lot of people who will say really terrible things to you on social media. But then, I always say to Peter, Twitter is not real life. It's really... I say that to you. Yeah. And, people, I'd be walking in the street and people would high five me or give me hugs and just say, keep going, etc., etc. And, even recently I was fetching my bag at a luggage shop and this amazing couple just started speaking to me and were like, keep going. And I think, the reality is that South Africans, people living in South Africa are desperate for this country to have a future. We are desperate for solutions to the crises in which we find ourselves. And this kind of litigation is just an absolute distraction from, what we should be focusing on, which is repairing our country from the damage that years of corruption and blatant financial malfeasance
have wrought upon it. And so, I'm just very, very grateful for all the people that have stood with us, and also for the amici, the friends of the court, people like HSF, SANEF, the Media Monitoring Project, Freedom of Expression, all of those guys who came up and just actually supported this case with the awareness of what its implications actually were. Michelle, I just want to add to what Karen's saying. Now, I don't think people quite understand the enormity of a journalist, Right. Like Karen, being thrust into the crossfire like this. Journalists don't like to be the story. We don't want to be the story. We don't want to be in the middle of stuff like this. And sitting in a courtroom like that, with the characters that the former president has surrounded himself with in court, jibing, throwing jibes against you, insulting you, swearing at you, that's quite something to experience. And a report of Karen's repute, and of her ethics and history and experience. I mean, she was an obvious target. She's been a journalist that's been covering this from the very beginning. And it was a way for Jacob Zuma and his acolytes and his supporters, and those that advocated for all manner of forms of violence against journalists, and Karen in particular. It was a way for them to distract from what he is facing. It was. Dis Pieter de Tooy van Nuus24 en Karen Moon wat daar praat. Die klank is van Nuus24. Ek het net vir julle 'n stukkie daarvan gespeel, net om 'n idee te kry van wat agter die storie lê, en hoe hulle daaroor dink. Ek dink, soos ek sê, dankbaar vir die persvryheid, maar ook dankbaar dat die hof kan sien dat 'n regspan besig is om die proses ten laste te lê. Ek sien iemand sê, ja, maar solank hy betaal, dan kan hy maar aangaan. Maar ek weet nie, ek dink daar is 'n spesiale etiek, morele verpligting by regslei om ergens vir 'n kliënt te kan sê, hoorie, ons moet hierso stop, want ek gaan nou net geld kry en jy gaan niks hieruit baat nie. Dis dalk 'n baie naïewe benadering, maar that it is what it is, sou ek sê. Ek gaan aan met die nuus net hierna. Hou vas, ek kom nou terug na jou toe. Ons is terug, net voor ons aangaan. Mense, partykeer dink ek is dit belangrik dat ek dit net vir julle sê. Onthou, Stroomop is nie, dis nie Nuuspod nie. Nuuspod se belangrikste werk is die onderhoude wat ons doen. En die nuus waarop ons fokus. Stroomop is 'n program wat ons begin het om so 'n bietjie kans te gee om oor die nuus te gesels en sommer oor klomp ander dinge te gesels, man. Om bekend te maak wat ons hier op Nuuspod doen, om te kyk wat daar in die nuus aangaan, om ons menings daaroor te gee, om julle menings te hoor daaroor. So, onthou net, dis nie al waaruit Nuuspod bestaan nie. So, ek kan verstaan, en ek het groot begrip daarvoor, dat die program nie in almal se smaak val nie. Want niks val in almal se smaak nie.
Maar ek gaan nie, omdat die ding nie in jou smaak val, het verander nie. Ek hou van hierdie manier, ek hou van hierdie styl, ek hou van, dis waarmee ek gemaklik is op die oomblik, en ek dink die program doen heel goed genoeg. So as jy nie hiervan hou nie, dan sê ek dit met alle liefde en respek, ek bedoel dit glad nie lelik nie, dan daar is ander kanale wat die goed doen, waarna jy kan gaan kyk, wat dit dalk in jou styl doen. Daar is ongelukkig nog nie in Afrikaans nie, en net so tussen ons, terwyl ons dit sê, ek sien, kyk, ons is op die drempel van 30.000 intekenaars op Nuuspod. Ons het 85.000 unieke kykers in 'n maand, volgens die verslae wat ek kry. Ek kan dit vir jou wys as jy my nie wil glo nie. Ek kry, dis nie syfers wat ek uitdink nie, YouTube wys dit vir my. So, ons is op 7 miljoen views. So die kanaal doen regtig nie sleg op die oomblik nie, en ek het gister moes ek gou vir iemand iets kyk, en toe sien ek nou toevallig raak, dat hulle wys toe vir my die gewildste kanale op die oomblik. Ek wonder of ek dit somme gou kan nader trek en vir jou wys nie, of vertel nie, want ek dink dit is nogal iets om van kennis te neem, van waar Nuuspod staan. Ons is op 29.236 subscribers. Ons kort minder as 800 om 30.000 te slaan. Nou, daar is niks special in 30.000 nie, ek hou maar net daarvan om ronde getalle te vier. So, ek hoop ons kom baie gou daarby uit. Nou, as mens na die kanaal se ontleding toe gaan, en jy gaan kyk na die gehoor, dan 87.700 unieke kykers die afgelope 28 dae. 63.000 terugkerende kykers. So jy moet jou nie blind staar teen die groepie van ons wat elke môre hier by mekaar huddle nie. Daar's 'n groot groep mense wat na Nuuspod kyk. En toe is hier 'n interessante ding wat ek raak sien. Hulle wys toe hier vir my die gewilde kanale, en ek wil gou vir jou dit lees. BizNews TV, kom ek wys dit vir jou. Dan hoef jy nie te dink ek jok nie. Kom, ek wys dit gou vir jou. Daar is hy. Daar gaan hy oor, en as jy hier in die regterkant kyk, sal jy sien dat BizNews TV het 106.000 intekenaars. Die Demokratiese Alliansie het 42.000 intekenaars. Morning Shot, wat al baie langer as Nuuspod bestaan, het 47.000 intekenaars. SABC nuus, dis in die Afrikaanse nuus, 17.000 intekenaars. Goed, Newsroom Africa, hulle het nou nogal vooruit gegaan as een van die leidende nuuskanale op die oomblik op televisie, maar hulle 274.000 intekenaars. Nou gaan ek verder, Worldview, wat ek ook baie van hou, hulle het 11.000, Daily Friend, wat ek ook geniet, hulle het 12.000, die Free Market Foundation het 23.000, by Carte Blanche gaan ons nooit uitkom nie, 229.000, Times Live 243.000, Eyewitness News 503.000, Voetspore 31.500, hulle is so kort koppie voor Nuuspod, ENCA 1,4 miljoen, SABC News 1,9 miljoen, en Dustbags Travel 15.800. Net om vir jou 'n idee te gee, dat Nuuspod is daar. En hoe langer ons hierdie ding gaan kan doen,
deur middel van julle subscribes en julle likes en julle wat, hoe groter gaan hy groei. Kom ons gaan na die hoofstorie toe vanoggend. Woolies sê hulle wil brûe bou met hulle Pride reeks, maar die mense is woedend vir Woolies. En hulle wil hulle sommer nou boycott. Ek het klomp mense wat vir my laat weet het oor hierdie Woolies ding. Ek wil net 'n slukkie kaptein se moer vat. Dis nou weliswaar in my Nuuspod koffie vanoggend, koffiebeker. Maar hey man, ek wil net my nuwe beker so bietjie gebruik. So ek sal wel draad teruggaan na die regte kaptein se moerbeker toe. Maar ek wil net hierdie nuwe een so bietjie geniet nog. Maar so baie mense wat vir my laat weet het, maar en hulle is so kwaad vir Woolies. Ek het begrip daarvoor. En dis nou 'n moeilike onderwerp om uiteen te sit. Maar ek gaan tog probeer om vir jou te sê in watter rigting ek dink. Die een is, ek sou verkies het dat 'n maatskappy wat op 'n groter gemeenskap se steun staat maak. Een van twee dinge doen. Of jy bly weg van 'n kwessie soos die. Maar dis nie van my om voor te skryf wat hulle mag doen nie. Of jy besluit om alle groepe se belange op een of ander manier en op een of ander tyd te dra. Dis hoe ek sien. Ja, maar ek en jy kan nie vir Woolies gaan voorskryf hoe hulle dit moet doen nie. Woolies is hulle eie baas. As jy nie daar wil koop nie, yes. Dis jou keuse. Die ander punt wat ek wil maak is, ek het al voorheen gesê, daar's niks meer special aan jou, as jy aan 'n spesifieke klein groepie in die wêreld behoort nie. It makes you another human being, which should be appreciated, en wat waardering nodig het, wat liefde nodig het, wat vashou nodig het. Maar moenie vir jou kom special hou en allerhande aansprake maak in 'n openbare sfeer. Ons almal verskil van mekaar. Ons almal het ons special needs. So, ek kan verstaan dat daar mense is wat ongemaklik is met die idee, maar mense, hoor nou mooi vir my vandag, hier is my punt. Jy mag daarmee saamstem en jy hoef nie daarmee saam te stem nie. Maar, as jy dan nou sê, jy wil ander mense uitsluit, en jy raak nou kwaad vir Woolies omdat hulle 'n spesifieke groep celebrate, dan doen jy mos nou dieselfde wat jy die ander mense van beskuldig. So ergens gaan ons mekaar in die middel moet ontmoet. Dis reg. Jy hoef nie van gays te hou nie, jy hoef nie van LGBTQI, wat se alfabet mense te hou nie, dis jou reg. Maar jy mag nie jou mening die openbare mening maak nie. Net soos wat jy verwag
dat die alfabetmense nie jou openbare domein infiltreer en aanspraak daarop maak dat hulle die allerbelangrikste is daarin. Ergens gaan ons mekaar hier in die middel moet ontmoet. En dieselfde maar met Woolies ook. As hulle dan nou nog 'n maand vir sê iets soos plaasmoorde gaan hou, dan sê ek, okay, cool. Great stuff. Hierdie winkel dien regtig openbare belang. So, aan die een kant dink ek, het 'n mens kritiek teen die winkel, hoe hulle hierdie saak hanteer. Aan die ander kant dink ek, moet ons ook self krities wees. En vir mekaar sê, luister hierso, jy het 'n verpligting om ander mense se reg tot bestaan te erken. Jy kan nie mense net doodeenvoudig uitskuif omdat jy 'n sekere geloof of 'n sekere dit of 'n sekere dat het nie. Dit gaan nie dit wegvat nie. Daai mense bestaan, hulle gaan aanhou bestaan en die enigste manier om dit te hanteer is om op 'n beskaafde vlak met mekaar saam te leef en te aanvaar dat jy deel is van 'n groter gemeenskap. Ek dink dis die les wat ons uit hierdie Woolies ding uit moet leer. As jy nou regtig wil vir Woolies gaan boycott en dit gee jou plesier, doen dit. Maar onthou net, daarmee vestig jy die teenoorgestelde groep se reg om ook 'n harregathouding teenoor jou in te neem. Ons het altyd in die koshuis op Paartie, moes ons so teen die muur gaan staan, en dan die seniors het hulle vir ons gesê, dan moet ons boude so teen die muur stamp, en sê, harregat word sag, harregat word sag, harregat word sag, aan mekaar. So ek wil nou vanoggend vir almal van julle vra, gaan stamp julle boude teen die mure en sê, harregat word sag, en gee net vir mekaar ruimte. Ek sê nog altyd, ek het groot begrip vir mense se vrese, ek het groot begrip vir mense se vooroordele. Maar dis nie jou vooroordeel wat jou maak as mens nie. Dis die manier hoe jy op daardie vooroordele en vrese reageer, wat maak of jy as 'n villain of 'n goeie mens beskou gaan word. Dis my preekie vir die oggend hieroor, ek dink ons moet regtig aandag daaraan gee. Ek het 'n tweet raak gelees, hier sê, Michael Atkins, wat skryf, of 'n ding retweet, I feel that the modern world has lost the art of disagreeing, and we are all poorer for it. We seem to be so desperately fragile. If someone disagrees, they do not have to be a mortal enemy or be destroyed or excluded for us to function normally. Dis 'n belangrike punt, mense. Dis 'n baie belangrike punt. I feel that the modern world lost the art of disagreeing and we are all poorer for it. We seem to be so desperately fragile. If someone disagrees, they do not have to be a mortal enemy or be destroyed or excluded for us to function normally. Ek wil net sien, Gerard sê hier vir my, voor jy gaan, Gerard, voor jy gaan, waar is daai ding, jy het iets gesê van bedankings, yes, ek sê nou sukkel ek om daai ding te kry. Van die bedankings, jy het nou iets gesê van die bedankings. Sakkie, jy het laas week genoem, jy gaan nog bedankings doen. Ja, ek weet, maar dis ja,
Miskien moet ek maar môre tyd maak daarvoor. En net sê, dankie, natuurlik, ja. Dankie Gerard, dat jy vir my herinner daaraan. So dis my mening, kill me for it, maar ek wil eintlik nie hê julle moet nie. Moenie my kill for it nie. Kom ons verskil met mekaar hier oor en loop 'n pad saam. Ons kan nie almal dieselfde dink nie. Maar hoor jy, ek het 'n vreeslike snaakse ding raak gelees, wat Kobus Wiese toe nou tweet. Kobus Wiese tweet, but I identify as an angel. Dis die duiwel, wat daar by die poorte van die hemel staan en sê, but I identify as an angel. En dan seker nou maar Petrus wat daar staan, hy sê, yeah, we don't play that game up here. Ja. Daniel Hoek sê, hy stem nie saam nie, hy sal harregat wees, sy moer met ruimte. Volgende is dit soos die Amerikaanse skole en ons kleinkinders word benadeel. Ek weet nie, Daniel, as ek nou met jou mag verskil, sonder dat ons verkwaad word vir mekaar. Baie mense sê, ja, dit maak die kinders deur mekaar en so aan. En ek weet nie, ek dink ons onderskat ons kinders in hierdie opsig. As iets vasgelê is in 'n kind, gaan hulle gaan nie anders word, omdat hulle iets anders gesien het nie. Ek sê altyd, wanneer jy vir 'n kind net een impuls gee, dan is dit indoktrinasie. Maar gee vir 'n kind verskillende impulse, dan help jy hom groei, want hy leer 'n onderskeidingsvermoë, hy of sy. En hulle kan self 'n selfstandige besluit neem, oor waantoe en wat in die lewe. Ek het, ek gaan nou 'n wille ding sê, maar ek seker baie houe daaroor kry. Ek het 1 of 2 keer aan my kinders geslaan toe hulle baie klein was en dit het vir my so ontstel, dat ek na daai tweede dragsla myself beloof het, nooit ooit weer in my lewe sal ek aan my kinders slaan nie. Nooit ooit weer nie, en ek het nie. Behalwe toe ek my seun vasgesit het, jy weet, hulle daar kom ons 'n tyd in hulle lewe, hier by 15, 16 rond, dan ruk hulle mos aan hulle sissies en hulle baklei die hele tyd. Maar dis 'n ander storie. Nooit ooit weer het ek aan my kinders geslaan as 'n straf nie. My dogter is 17 nou. Sy is seker die mooiste mens wat ek in die lewe ken. My seun, dit is 'n baie besige ou, besige mind. But he's a lovely soul. So ek het nie nodig gehad om hulle te slaan om dit te word nie. En ek dink dis dieselfde met al die ander goed in ons lewe. Is dat jy daar moet jy ou net 'n bietjie dieper hieroor dink. Soms. Maar jy hoef nie met my saam te stem nie. En ons hoef ook nie te beklei daaroor nie. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za.
Renier Grimes sê, ek, en hy kan nie saamloop nie, want hy drink Jameson, en ek drink Ballas. Nee, is heeltemal verkeerd, Renier. Wanneer ek geld het, dan sal ek Jameson drink. As die geld bietjie minder is, dan koop ons Tommy Ballas. Ja, dis nou maar die punt wat ek wil maak. Kom ons beweeg aan. Mense, hier's 'n ding wat ek vir julle wil wys. Dis nie noodwendig nuus nie, maar dis iets wat gebeur het. En ek sal graag julle reaksie hierop wil hoor, of sien. Kyk 'n bietjie hier. Kyk bietjie hierso. Hou vas. Ek beloof vir jou, hou vas jou stoel. Jy moet nou nie vir my luister nie, nee. Hou vas jou stoel. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy Ekskuus, dit was die verkeerde een daai. Hou nog steeds vas jou stoel, want jy gaan dit nodig hê. Party van julle gaan dit nodig hê, daar kom hy. Daar is nie klank by nie, maar kyk daai tongetjie, wat so flik, kan jy vir jouself indink, as jy in jou kar moet klim, en jy sien daai ding raak. Nee, kan jy vir jouself indink, as jy in jou kar moet klim, en jy sien hom nie? Goeie genigtig mense, ek weet nie van jou nie, maar ek sê, ek sal my gat afskrik. Ek sal my gat afskrik. Nee, dis 'n vreeslike ding die. Ek sien hier Heinrich Verwees sê, my seun het gister nog weer vir my dankie gesê vir die pakke wat ek hom gegee het. Sê hy kry gereeld goeie komplimente oor wat se goeie maniere hy het. Nee man Heinrich, ek sê nie jy moenie jou kind pak gee nie, dis jou keuse daai. Ek maak nie 'n argument uit vir pak sla of nie. Ek sê net vir jou, ek het 'n besluit daaroor geneem. En ek het nie 'n slegte kinders daar uitgekry nie. My kinders is mense wat positiewe insette in die lewe lewer. Wat goed doen vir hulle self. My dogter is 'n hardwerkende skoolier, sy leer baie hard, sy's 'n verantwoordelike mens. My seun is minder verantwoordelik, maar hy het 'n baie goeie hart en hy soms gesels hy vreeslik baie, maar hy lewer 'n positiewe bydrae tot die lewe in sy geheel. Daar's niks destruktief van hulle bestaan nie. So, nee, ek probeer nie vir jou sê, dat jou argument oor pak is joune, oor pak sla. So, ja. Sharon vra, wat se gang was ek in Paartie? Ek was op kommentaar, Sharon. Jene, maar ek sal maar skrik vir daai slang, hoor. Wayne Sawyer, hulle het hierso, hulle het 'n heerlike plekkie, ek het al vir julle gewys, ek moet toch weer vir julle wys, 'n slag, by Barberton. Hy sê, kinders sien dat die samelewing het alles goedkeur, hulle moet toch leiding kry. Ek kry jou, ek hoor jou punt, Wayne, maar ek verskil ook so klein bietjie in daai opsig in die sin van, ek wonder partykeer of ons hierdie ding nie verkeerd het nie. By leiding, yes. Maar ek wonder partykeer of ons as ouers hierdie ding nie verkeerd het.
dat ons wil vir kinders in 'n sekere rigting indruk, asof daar 'n mold is, waarin hulle bestaan moet vorm. Terwyl ons eintlik maar net daar moet wees om saam met hulle te stap, sodat hulle veilig is. Ja, jy leer jou kinders sekere goed, maar hulle is onafhanklike mense, onafhanklike denkers. En uiteindelik leer hulle ook maar hulle eie goed. En ek dink baie maal vergeet ons om hulle veilige hawe te wees. Dan wil ons eerder die stuur wees, maar eintlik moet ons die veilige hawe wees. Maar dis 'n ander lang gesprek, en weer eens, ek wil met niemand beklei daaroor nie, dit is soos Michael Atkins hier sê, wat het gebeur dat ons so kwaad raak vir mekaar, wanneer ons verskil oor goed, dat ons mekaar wil uitsluit en so. Hier is ook 'n lekker storie, man, die EFF, wat sê, ek wil hom net vir jou oorplaas, daar kom hy, die EFF, wat eis dat hierdie bord daar in Pretoria verwyder moet word. Hulle sê, we understand that freedom of expression is an important value in our society, but we won't tolerate this. The EFF in Tshwane is giving you 24 hours to remove this billboard. Nou ja, ek wil ook nou nie in 'n stryery oor Putin betrokke raak nie, maar ek wil net vir jou sê, dat ek dink dit is 'n absolute gruwelike vergryp as 'n party soos die EFF op die manier jou vryheid van mening wil onderdruk. Give you 24 hours. Wat 'n soort mens sê sulke goed? Wat 'n soort mens besluit oor sulke goed? Ja. En dan wil ek afsluit met 'n gesprek, 'n interessante gesprek tussen Dali Mpofu se seun en Gayton McKenzie oor Urania. Hier kom hy, hou vas. To slavery. About the good and the bad. Now when I talk about the good, you guys get offended. But you go to Europe that subjugated South Africans and Africans to slavery. We still learn from them. And that is called life. You can differ with people and still learn from them. But we don't You say, can hate people and still learn from them. we don't say to people who perpetuated slavery, well, it was a very friendly place that I just went to. Orania exists right now. We're not talking about 150 years ago. The slave analogy is right now. And you went into the There's no slavery black part people there, and so said, who slaves there? I think the slave area has quite friendly people. I'm looking around and they seem to be quite nice. They greeted me very nicely. The point is, it's built on an injustice now, not in the past. That's a different One that hasn't been apologized. So what you are saying that we should just ignore that it's there? We should just ignore that our government sold them the I think land? it should be condemned unapologetically, and people shouldn't sanitize it or pretend We are not that it's something sanitizing to be learned it. from. Calling some place a racist place is not sanitizing it, my brother. But saying the people are friendly, going there. But they were friendly. What must I say to you? But being filmed I've there, met the looking most around- friendliest people. There's people here. I've encountered no direct racism on my person. While in South Africa, we are subjected, outside Orania, we are subjected to constant racism. Black people here are subjected to constant racism. Dis Gayton McKenzie en Dali Mpofu se seun wat daar debatteer oor sy besoek aan Oranje, sommer so 'n interessante stukkie brokkie wat ons hierdie program vandag mee kan afsluit. Baie dankie vir elkeen wat saam gekyk het vandag. Ek hoop ons kan môre weer saam kyk en dat ons nou nie kwaad is vir mekaar oor ons verskil oor sekere goed nie. Daar's dan heelwat waaroor ons saamstem ook. So asseblief moet nou nie dat laat ons verhouding skade ly. Omdat daar nie vir jou 'n middelweg is
wie het hier gesê van 'n middelweg? Ek dink Jan Moelman, hy sê daar's nie 'n middelpad met beginsels nie. Daarom gaan ek Woolies boykot. Reg. Julle moet 'n lekker dag hê. Môre is Vrydag. Ja, dit gaan nou af vandag. Dan is die dag weer verby. Tjorts, alle heil en seën. Steek ons stinkie. Ons praat môre verder met mekaar. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod.